Goeiemôre. Dit is vanoggend Saterdag die 6de Julie. Ons bid saam. Here, baie dankie dat ons in 'n wêreld kan bly waar ons soveel keuses het en waar ons potensiaal kan ontwikkel. Here, dankie dat ons weet dat U elkeen van ons se gedagtes en begeertes ken. Here, gee dat ons 'n wêreld sal skep wat regverdig is en wat mense sal toelaat om te floreer. Here, gee vir ons 'n wêreld van vrede en 'n wêreld waar daar vreugde is. Amen. Nou, die storie van Rut gee ons 'n goeie agtergrond van die sosiale praktyke van die dag. Hierdie praktyke is soms baie vreemd, en ek is seker meeste van ons is eintlik baie bly dat ons nie in die wêreld bly van Rut se tyd nie. As ons mooi luister na die verhaal, dan sien ons dat die skrywer van die praktyke van die dag uitdaag. Aan die een kant word 'n sterk klem gelê op 'n huweliksmaat wat die familie rykdom binne die familie sal hou. Aan die ander kant het beide Naomi se seuns met Moabitiese vrouens getrou. Later sien ons dat alhoewel Boas gekwalifiseer het as losser volgens sy familieverband, is daar tog 'n sterk klem op sy persoonlike karaktereienskappe en ook die van Rut. Die storie het mense laat dink en op die ou end die wêreld verander. Nou in die antieke wêreld was jou plek in die wêreld 'n funksie van jou familie. Daar waar jy gebore is. Dit het 'n groot invloed gehad op wie jy mag trou of nie. Vandag het ons 'n baie groter keuse. Jy besluit self met wie jy 'n verhouding gaan hê en met wie jy gaan trou. In die antieke wêreld het jy baie verpligtinge gehad teenoor jou familie. As jou broer byvoorbeeld sterf, moes jy sy vrou as vrou neem. Nuwe verhoudings word gevorm deur familie aanbevelings. Vandag word nuwe verhoudings gevorm na aanleiding van persoonlike eienskappe van ander of ook gesamentlike belangstellings. In die antieke tyd was vertroue 'n funksie van familieverband. Vandag is vertroue 'n funksie van persoonlike karaktereienskappe. Voorheen het verpligtinge baie sterk gehou met sosiale verwagtinge en vandag het dit verband met persoonlike standaarde. Ons kan almal saamstem dat die wêreld vandag in baie opsigte 'n verbetering is op die wêreld van antieke tye. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees. Totsiens.